In my tyd het my plan uit mekaar uitgeval. In my Kom ek gee vir u die getuienis. Die man by wie ek die huis koop in die dorp in, maak 'n kontrak op, hy sê vir my, ek kom na hom toe môre. Ek gesê as met hom en ons gesê as mense bel hom, hy is adverteer op Facebook. Mense bel hom, mense soek dit, mense is by die banke. Ek sit daar. Ons gesels en hy wil nou ons gesels, ek sê vir hom, nee, ek wil maar net weet. Ek wil nie ek wil nie hele ding praat nie. Maar die Woensdag aand, dis 'n Donderdag. Ek is met 'n veld op besig in De Aar. Amen. En ek preek in daai week vir Psalm 23. En die Woensdag aand toe preek ek oor lees oor die dale van doodskade. Ek sê vir hulle, as jy hier diskant is, jy lammertjie by groen by velde na waters waar rus is, lê hy my heen. Maar as jy wil geskep word, dan jy kan deur die dale gaan. Jy kan dit aan die ander kant sê. U salf my hoof met olie. My beker loop oor. U dek vir my 'n tafel. En goed, ek sê vir hulle, en in my volmoed iets wat 'n man mos ook kan excited raak as jy preek en jy dink jy praat met mense. Toe sê ek preek. Ja, as moeg om 'n lammer te wees. Ek los 'n skap. Ek het dit genoem. Amen. Die boere sien die kerk is nie meer. So die van môre as ek op sy dan kyk, sien ek op die huis. En die ding plan my net. Ek het nie beplanning nie. Ek is nie beplanning nie. Maar die ding plan my sodat ek by die 10 uur kwartier gaan ek daai môre en ons is daar's twee moeders saam. Ek sê vir hulle, ek wil die ding plan my. Kom ek gaan maar net. Maar bid julle saam met my. Ons bid. Ek kom toe by die mens, by die boer uit. Ons gesels. Maar ons kan toe nie gesels want die foon lê aan mekaar. Want toe ek sê iets wat so maar daarvoor bank werk ek. Nee, ek het eintlik mos nog nie. So, ek het maar net geluister. Hoe wil jy die huis verkoop? Ja. Is my praat. En maar ek sien die man konsentreer wat ek sê nie. En hy los van ja, ek sit daar, is drie mense meer. Een is mense is nou by Absa, mense is by FNB, ander is by Standard Bank. Ek is daar as die mense praat. So sê ek vir hom, nee, so right nee. Laat ons hier hy met jou boodskap. Kom gou weer. En as ek nou kom, dan begin hy sê, nee man, verduidelik my, hoe jy weer sê, hoe wil jy dan huis kom? Amen. Ek sê vir hom, nee, ek dink ek het 'n plan. Maar, en toe nou op ons hoor die banke help, hoe kan try ek op? Amen. En as ek my vyf